times around, but never, never, ever give up. Liewe vriende, baie welkom hierso by ons aanlyn erediens. Sommer net daar waar jy jouself bevind, mag jy sommer net rustig raak en besef jy sit steeds in die teenwoordigheid van die Here. Kom ons raak net so vir 'n oomblik stil. Geliefde Heer, baie dankie dat ons vandag net weer eens op so 'n unieke manier na u woord kan luister, Here. Woorde oor God wat deur die eeue heen sy geraas maak en vir ons vertel wie u is. Here, dankie dat ons by die huis kan wees of selfs net in die natuur en iets van die alomteenwoordigheid kan ervaar. Here, wanneer ons nou verder hierso in u woord wandel, mag ons 'n stuk rustigheid ervaar en mag ons harte vandag ontvanklik raak om te hoor wat u vir ons vandag wil sê. Amen. Vriende, dit is weer eens net vir my so 'n eer om saam met julle te kan en mag kuier rondom die Bybel en rondom die skrif. Sommige net daar waar jy is, besef, jy is in die teenwoordigheid van God die Vader, van God die Seun en God die Heilige Gees, wat ons altyd groet met die woorde van genade, barmhartigheid en liefde. Vriende, ons lees vandag Prediker en as jy byvoorbeeld die 2020 vertaling het, kan ons sommer net so voor dit die konteks lees, maar dit is interessant want hierdie boek van Prediker probeer vir ons 'n stuk wysheid leer. En dit is tog hoe hy dit oriënteer, maar Prediker se invalhoek is die heeltyd sinneloosheid. So wanneer ons nou vandag hierdie lees, moet 'n mens besef en ek vergelyk dit met 'n video wat ek gesien het waar Prediker probeer verduidelik van hoe ons na goed jaag, maar tog is daar altyd 'n leë holte hier binne in ons. En daardie holte probeer hy sê ons jaag na wind, maar jaag ons na God. Dis eintlik sy hele kruks wat hy hierso vir ons probeer opgooi. So hier is ons nou vandag met die eerste gedeelte in Prediker. En dit lees so as volg. Die woorde van Prediker, die seun van Dawid, koning in Jerusalem. Sinloos, volslaas sinloos, sê Prediker. Sinloos, volslaas sinloos, want alles is sinloos. Watter voordeel is daar vir 'n mens met al sy inspanning, waarmee hy homself afsloof onder die son? Geslagte kom en geslagte gaan, en die aarde bestaan vir altyd. Die son kom op en die son gaan onder, en haas hom na sy plek waar hy opkom. Die wind waai na die suide en draai na die noorde. Dit bly draai en draai, op sy kringloop keer die wind telkens terug. Al die strome vloei na die see, maar die see word nie vol nie. Na die plek waarheen die strome vloei, daarheen vloei hulle altyd weer. Alles bly aan die worstel. 'n Mens kan dit onder woorde nie bring nie. Oë raak nie versadig van sien en ore raak nie vol van hoor nie. Wat ook al gebeur het, daar is wat gaan gebeur. En ook wat al gedoen is, dit is wat gedoen gaan word. Daar is niks niets onder die son nie. As daar iets is waarvan iemand sê, kyk hier, dit is nuut. Dit het reeds gebeur in die tye wat voor ons daar was. Vroeëre gebeure word nie onthou nie, en ook nie die latere wat nog sal gebeur nie. Daar is aan hulle net so min herinnering as wat dit sal gebeur teen die einde. En vriende, ons lees dit tot sover vandag, en die is 'n bitter swaar boek, want ons moet besef, dit is die manier hoe die Prediker dit skryf. En ek lees hierdie gedeelte en ek sal graag julle wil uitnooi om die video te gaan kyk. Julle kan letterlik net gaan soek Agnus Dei, Michael W. Smith, Ukrainian Choir. Dit is nogals interessant hierso waar hulle sit, daar is so 2800 mense in hierdie band. En hier sit hulle en hulle sing hierdie lied van Agnus Dei, van waardig is die lam, van heilig, heilig, Heer God almagtig, waardig is die lam. En soos wat jy hierdie koor hoor, voel dit vir jou op 'n oomblik amper asof hierdie hemele en die aarde so met mekaar versoen, waar jy kan voel, weet jy, binne in hierdie stemme van die mense en net die oomblik wat geskep word, voel ek die teenwoordigheid seëvier. En nou sit ons vandag in 2026 en ons kyk terug en ons besef, maar hierdie mense was in Oekraïne gewees en hier sing hulle hierdie absolute afhanklikheidslied van die Here. En hier word hulle ingeval deur Rusland. En ons kyk terug en ons wonder, maar is dit dan nou nie 'n stuk goedkoopheid wanneer jy die lied sing of wanneer jy nou maar basies die belydenis deurvoer van Here, maar waardig is U. Maar nee, dit laat ons besef daar is 'n stuk broosheid. Want selfs in die heilige oomblik kan dit al hoe heilig wees, maar nog steeds kan ons broosheid ervaar.
En dit is wat Prediker hierso vir ons sê. Hy vra eintlik vir ons die vraag aan wat hou jy vas? Waaraan hou jy vas? Want alles kan maar net tog gaan. Jy weet, Prediker skryf dit amper asof hy hierdie sug het wat sê, wat is die lewe? En dit voel amper of die Bybel hierso selfs moed opgee, net sê, ag weet julle, alles is maar net te vergeef, soos die ouer vertaling sal sê. Maar wanneer jy dit oppervlakkig lees, dan lyk alles maar net tog sinneloos. Maar Prediker nooi ons bietjie uit om na 'n plek toe te gaan waar ons antwoorde eintlik nou maar nie meer antwoorde is nie, waar dit nou nie meer voldoenig is aan ietsie, waar dit eintlik maar tekort skiet. En hy probeer vir ons die teenoorgestelde hierso bewerkstellig. En dit is wat Prediker in hierdie hele gedeelte nou vir ons verder doen. Hy vra eintlik, hoe lyk die lewe onder die son? Dit is nogals interessant. Hy vra nie hoe lyk die lewe van jou in die teenwoordigheid van die Here nie, maar hy gooi outomaties die teenoorgestel. Hoe lyk 'n lewe sommer net so onder die son? Want alles word niks as God nie deel daarvan is nie. Werk sonder God, dit is vir hom dan sinneloos. Want hy noem dit in terme van goeie gawes. Dit is van, die Here het my hierdie goeie gawe gegee. En nou raak die probleem van, ek gryp dit, ek hou dit vas, ek ontvang dit nie, ek hou dit net. En daardie gawe word dan 'n tipe van 'n afgod gemaak. En dit is wat Prediker hier vir ons verder sê, want hy vra dan, wat is dan die waarde van jou werk, van jou geld, van jou status, van wat mense van jou dink, ensovoorts. Hy sê, dit is dan alles te vergeefs. As God nie daarvan deel vorm nie, is dit tog net sinneloos. En daai woord wat nogals my vang, elke keer as jy die Hebreëus lees, na die van te vergeefs, na sinloos, kom die woord hebel op. En dit is my interessant, want ek probeer dit nog in woorde omskep, want dit is amper iets soos 'n stuk wasem. As jy dit in die ryk plaas, is dit daar en dan is dit weg. Of soos mis wat vroegoggend op 'n veld lê, kan sien hoe mooi wit dit uitstryk oor die veld, maar sodra die son en sy hitte kom, is dit weg. En dit is wat Prediker hier vir ons probeer sê van die lewe. Jy kan nie net dit so gryp en hou nie, want dit gaan deurglip. En dit is hoekom hy die wêreld dan gebruik as 'n preek, want hy besef tog ons lewe in 'n broos wêreld. Alles wat ons het, is nie iets om net te gryp nie, maar dit is iets om te ontvang. Dis hoekom hy die wêreld as preek gebruik, want hy gebruik die ding van die wind wat uit die suide uitkom, draai in die noorde en dit draai, en hy gebruik weer die voorbeeld van op en af en strome wat na die see toe vloei en dit word nie vol nie. Hy probeer met hierdie herhaling tog in die teks vir ons vertel van iets van 'n stuk moegheid, 'n stuk moedeloosheid. En dit is my nogals mooi as mense na vandag intrek, en ek wil die voorbeeld gebruik van maandag staan jy op, ja, jy gaan werk toe, ja, dis nog 'n boodskap, ja, dis nog werk, en jy is moeg, en dan kom jy by die huis, dan is jy moeg, en as jy moeg is by die huis, of jy net gaan lê, maar jy moet nog baie admin doen. Dis wat Prediker probeer vir ons sê. En dan sê hy, okay, weet jy, dis maandag, en dan staan jy dinsdag op, dan is dinsdag presies soos maandag, en raai wat, woensdag is presies soos dinsdag. Dit is wat Prediker hier vir ons probeer bloot lê. En dan vra jy eintlik die vraag van, Here, is dit tog al? En dit is nie 'n vraag wat jy vra uit ongelowigheid nie, dit is 'n vraag wat jy net vra uit 'n eerlike ruimte van jou hart. Want hoe kan maklike antwoorde die swaar gewig van die lewe dra? Hoe kan maklike antwoorde die kompleksiteit van die Here hier vir ons beantwoord? Dis hoekom ek teruggegaan het na Agnus Dei toe. Dit vertel vir ons dat selfs die afhanklikheid, dat die waardigheid hierso by die Here lê. Maar binne in onsself besef ons die broosheid. En dan is alles tog maar net vermoeid. Ons sit in 'n tyd waar die oog alles kan sien. Ons sien status, ons sien die nuus, ons sien die natuur, ons sien alles rondom ons en ons word so omvou deur al hierdie inligting. En dis dieselfde met die oor. Ons hoor stemboodskappe, ons hoor oproepe, ons hoor podcasts, ons hoor die radioberigte, ons hoor wat mense sê, ons hoor opinies, ons hoor preke. En so word ons oorlaai ook weer met inligting van die oog en van die oor. Maar tog voel ons steeds leeg. Dis Prediker. Want dan vra jy jou die vraag, wat jaag jy dan nou eintlik? Jaag jy geld om veilig te voel? Want dit is maar tog maar net nie meer veilig as dit op is nie. Jaag jy die aanvaarding van mense sodat jy nie self kan inkyk en bietjie worstel met jouself nie? En dit is hoekom hy vra, jaag jy rykdom, jaag jy status, wat jaag jy? Want dit is alles tog maar net 'n bel, dis alles maar net tog soos wasem.
Dis daar en as dit gryp, kan dit nog steeds, maak nie saak hoe jy dit probeer hou nie, dit glip deur. En dit is hoe hy die beginsel van onder die son vir ons probeer verduidelik. Dis hoe ons onder die son verstaan, want as ons maar net tog onder die son lewe, dan is alles maar net tog sinneloos. En wat vul ons dan hierdie ruimte? En dis hoekom hierdie lied vir my so mooi was, want dit laat my weer bietjie terugkom, as mens Agnes Day sing, en jy besef die woorde van die lied, bring dit jou weer terug na die evangelie toe. Dit vra nie vir jou en sê, waardig is my plan, waardig is my toekoms, waardig is my drome, waardig is my status nie. Maar nee, waardig is die lam. En dit sê vir ons, die lam kom hier in 'n wêreld van broosheid in. Dan besef 'n mens, sjoe, alles is maar net daar om tog te ontvang. Ons kan dit gryp, maar dit gaan deurglip. Dan, wanneer mense sê, alles hier rondom ons lyk soos verlies, dan besef 'n mens, die lam bly waardig, selfs wanneer alles rondom ons begin wankel. As 'n mens aan die son sou vashou, dan vra ek die vraag, daai norm van ons lewe onder die son, as jy aan dit sou vashou, aan my geld, aan my status, aan my rykdom, aan my vriende, aan my familie, al die goedjies sou vashou, wat bly oor? As ek vashou in my lewe, om net vir altyd te kan lewe en nie besef, die dood is ook 'n realiteit nie. Dan eindig dit net maar net tog by die dood. Maar dis waar die evangelie ons uitnooi. En sê, weet jy wat, ons probeer sê, hierdie goed hou ons vas, maar dit glip. Ek kan nie daarin vashou nie. Maar dan lees ek kan nie vashou nie, maar Christus hou my vas. Ek kan nie die beheer hou nie, maar weet jy, Christus is in beheer. En dit vra dan eintlik die vraag van, hoe lyk die lewe dan? Dan vra dit nie, jy moet nou maar net opgee op die lewe nie, maar dit vra dan dat jy dieper moet leef. Dit vra eintlik dat jy bietjie meer dankbaar moet leef, want dit is nie van dat ek nou sê, jy moet nou ophou werk en alles net los nie, maar ek sê vir jy eerder, bly steeds werk, maar moenie jou siel aan jou werk verkoop nie. Dit is die hele kompleksiteit wat hierso toepas. Want wat is dan daai leemte wat ons dan probeer vul? En nou kan mens dalk hierso sit en voel, weet jy, prediker is nou besig om my te breek, en ek sit al juis in hierdie week, en alles gaan nie goed nie, en hierdie jaar het nog nie so goed afgeskop, die jaar het goed afgeskop, maar tog, wat is die sin daarvan? Het is net herhaling op herhaling op en herhaling. En dit is hoekom prediker jou nie moet breek nie, want prediker vertel vir ons bietjie iets van, wat gebeur as ek hierdie wind jaag? Dan jaag ek niks eintlik nie, want ek kan nooit die wind gryp nie, maar dit gee my altyd hierdie beeld van, ons dink, ons kry al hierdie kennis en goed, dat ons op reis is na God, in steede daarvan om te besef, ons is op reis met God. Dan jaag ons nie die wind nie, dan jaag ons nie vir God nie, maar dan gaan ons deur die lewe saam met God. En dit is dan om te besef, die gawes moet dan met oop hande ontvang word, en nie gegryp word nie. Want soos wat dit ontvang kan word, kan dit weggeneem word, dit kan deurglip. En dit is dalk die uitnodiging van vandag, om te besef, alles is maar net tog 'n genadegawe. Dan is mens dit besef, en besef alles wat dan vandag afspeel, is genade. Dit is om saam met God in die lewe te lewe, saam met hom op reis te wees. En nie op pad na hom te, maar saam met hom. Want dan begin die vraag te kom, is alles dan maar net tog so sinneloos? Ons moenie lewe om eendag tog by iets uit te kom nie. Maar ons moet vandag met dankbaarheid lewe, want alles is maar net tog soos wasem. Vir die oomblik het ek dit, maar sodra die windjie weer waai, is dit weg. Amen. Ag liewe Heer, vandag lees ons hierso uit Prediker uit, en sommige dae voel ons ook net alles rondom ons is sinneloos. Ons het hierdie holte hier binne ons wat ons probeer vul, Heer, en help ons om te besef dat ons dit net met U kan vul. Wanneer ons jaag na geld en na status en na rykdom en na alles rondom ons, Here, leierskap en beheer, help ons om hierdie ruimte te kan vul met U, met die waardes wat U vir ons geleer het om in hierdie wêreld in te gaan, Here. Om selfs krities te kan kyk na onsself en nie net na die wêreld nie. Om dan te kan vra, maar Here, wat jaag ek nou eintlik? Jaag ek die wind of reis ek saam met U deur die lewe? Amen. Vriende, mag jy daar waar ook al jy gaan, iets van die teenwoordigheid en genade van die Here ervaar.
Mag jy soos wat jy die seën ontvang, die seën ook deel. Om te besef die genade wat vir jou gegee is 'n gawe en 'n genade wat gedeel moet word met ander. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn. Mag die Here met ons op reis altyd bly. Want wanneer ons in die wêreld ingaan wat so vol mismoedigheid kan wees en vol onreg, mag die Here ons steeds bly seën, sodat ons dag op dag in sy genade kan en mag wandel. Amen.